Gaan Louis Naomi uiteindelik hul droom waarmaak of wag daar nog 'n hartseer verrassing en is Tracy regtig buite gevaar? Hou vas, hierdie week gaan jy nie wil mis nie. Dis Jacques van TV Praatjies. As jy my nog nie volg nie, druk daai inteken knoppie. Kom ons vat die week vas. Maandag, 8 September, seisoen 21, episode 71. Alles lyk reg vir Louis en Naomi se aanneming van Baba September totdat 'n nuwe onverwagte struikelblok alles in gevaar stel. Intussen bly Tracy se toestand kritiek en die spanning in die hospitaal hang dik in die lug. Dinsdag 9 September, seisoen 21, episode 72. Velma stel 'n baie ongewone plan voor om die aanneming te red, maar sal almal daarmee saamstem? Tertius is vasbeslote om die waarheid agter Tracy se ongeluk uit te sniffel en vra Lukas se hulp. Kan hulle die raaisel oplos voordat dit te laat is? Woensdag 10 September, seisoen 21, episode 73. Talie het haar hande vol met Leroux terwyl Tertius en Lukas 'n groot deurbraak maak in hul ondersoek. Mirsha dwing Petro om ooievaars tee te reël, maar is almal regtig lus vir feesvier? Ys laat 'n bom val op Nicolet en sy weet nie wat om daarvan te maak nie. Donderdag 11 September, seisoen 21, episode 74. Daar is hoop vir Tracy se herstel en Talia kry 'n verrassing toe Leroux skielik besluit om sy lewe reg te ruk. Maar die ooievaarstee, dit lyk wat dalk glad nie gaan gebeur nie. Vrydag 12 September, seisoen 21, episode 75. Tash is op die rand om iets gevaarliks en totaal buite karakter te doen. Tonic se toekoms is op die spel en Ys se eerlikheid laat Nicolet heeltemal verward. Wie gaan hierdie week se drama oorleef en wie gaan alles verloor? Dit gaan 'n ongelooflike vol week wees in Binnelanders met geheime, krisisse en moontlike gebroke droom vir Louis en Naomi. Wat dink jy? Gaan die aanneming deur of is dit die einde van hul hoop? Laat weet my in die kommentaar en moenie vergeet om die video te like en te share met ander Binnelanders aanhangers nie.